term, die seun van die mens, kom uit Daniel uit. Waar Daniel een visioen sien van iemand wat soos die seun van die mens is. Wat aarde toe kom en finaal oor die hele wereld regeer. En sal grypen dat Jesus homself die seun van die mens noem. Mense het hom die seun van God genoem, as Jesus na homself verwys, verkies hy om seun van die mens genoem te word. As Jesus na homself verwys, verkies hy om met ons te assosieer. Dink 'n bietjie daaroor. Jesus kies om met jou geassosieer te word. Jesus kies om soos jy te word. Jesus kies om aarde toe te kom, om met mense te assosieer, om te dien, en om sy lewe te gee, sodat mense gered kan word. Dis die goeie nuus van die Bybel. Ek en jy is gered, ons verhouding met God is herstel, omdat Jesus dit wou doen, omdat Jesus dit gekies het. En nou kan ek en jy saam met God lewe, ons kan God ervaar, ons kan weet dat God by ons is. Nou kan ek en jy wees wie God ons gemaak het, in Genesis 1 al, kom ons maak die mens as ons beeld. Ek en jy kan beeld van God wees, en om beeld van God te wees, om beeld van Jesus te wees, beteken dat ek ook met mense versoen. Dat ek soos ander word om hulle te help om te versoen, dat ek ander mense dien. Wat sal die wereld gebeur as ek en jy en ander Christene vandag kies om ander te dien? Wat sal gebeur as ek en jy vandag kies om die mense by my werk te dien? Nie te vra, wat kan hulle vir my doen nie, maar wat kan ek vir hulle doen? Om nie te sê, maar hulle is nie in my afdeling nie, en hulle gaan my niks help met my werk nie, en ek is net te besig, en ek het te veel goed om te doen. Ek het nie tyd om iets vir ander mense te beteken nie. Waarvan as ek en jy eerder vandag sê, ek wil soos Jesus wees. Ek wil kom om te dien. Ek wil na jou luister. Ek wil soos jy word. Ek wil jou verstaan. Nou wil ek jou dien. Sonder om iets terug te verwag. Omdat God my gered het. Omdat God my lief het. En omdat liefde 'n keuse is van hoe ek teenoor jou wil optree, sonder om iets terug te verwag. Mag ek en jy vandag onthou wat Jesus gekies het en wat hy gekies het om genoem te word. Mag ek en jy vandag kies om ander te dien. Heere God, dankie dat U soos ons geword het. Dankie dat U na ons toe gekom het om U lewe vir ons te gee. Dankie dat U mens geword het om mense te dien. Leer my, help my om vandag U beeld te wees. Leer my, help my om vandag ander mense te dien. Uit liefde uit, sonder om iets terug te verwag. Want dis wie U is, dis wie U my lief het. Leer my om vandag vir ander mense te wys wie U is, deurdat ek hulle dien. Amen.